Sê dit is as gevolg van die sand wat so opgehoop het en net die verswakkende toestande wat nou al jare aankom. Hulle woordvoerder P. Berg wat gesê het dat die publieke veiligheid is hulle nommer 1 prioriteit en dit is nie meer veilig nie. So die mense wat hulle bote, bodens, bootjies, Bote. die goeters, die goeters op die water. Daai ding wat dryf, man. Ja, daai goeters, man. Die buoyancy en Ek wou alles, jy sê, weet. ek wou sê skepe, maar skepe is nie die regte woord nie, maar wat hulle toestelle en goed daarso perde moet dit nou hierdie week verwyder, want die marina platform word heel verwyder as gevolg van publieke veiligheid. En ek dink jy sal dalk bietjie meer insig hieroor hê as 'n swakopmoeder jouself en iemand van die area. Maar ek ja, publieke veiligheid is maar nommer 1 prioriteit en as dit beteken dat hy verwyder moet word, dan stem ek saam. Ja. Ons land.